Hartlike goeienaand aan elkeen. Ek hoop u het 'n geseënde week sover. Ek hoop ook dat u die koel weer geniet. Party dele van die land kry redelik baie reën en verspoel. En ek sê nou die dag vir Roan, ons is ook maar snaaks die mensdom, né? As dit te veel sonskyn is, dan kla ons oor die sonnige weer en as dit te veel reën, dan kla ons oor die reën weer. So waar dit nat is in dele van die land, bid ons vir die mense en ons vra dat die Here hulle sal veilig hou. En ons vra ook dat die Here daar waar daar reën nodig is, dit soontoe sal stuur. Ek wil vra dat u u oë sal sluit, dan doen ons saam 'n openingsgebed net om die aand reg te begin. Goeienaand, liewe Heer. Baie baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer eens net te kan kom stil raak en u boodskap te kan soek en te kan luister na u stem. Here, dankie dat u met ons was hierdie week sover. Dankie vir al die seëninge uit u hand. Here, ons is so afhanklik van u. Ons kan niks in die lewe doen sonder u nie. Baie dankie dat u ons hand styf vashou. Al sien ons dit nie raak soms nie en al voel dit vir ons of ons alleen is, maar waar u ons in die holte van die hand vashou. Here, ek wil vra dat u asseblief nou met ons sal wees. Maak ons geestelike ore oop, sodat ons sal hoor wat u vir ons wil sê en dat ons sal doen en dit uitleef, sodat ander kan sien dat u in ons leef. Ek bid dit net in u groot en heilige naam. Amen. My praatjie wat ek vanaand vir julle voorberei het, is getiteld Afhanklikheid van God gee ons vryheid om te leef. Nou, baie keer dink ons as ons die woord afhanklikheid hoor, of dan dink ons dat afhanklikheid die teenoorgestelde van vryheid is. Dat eintlik as ons hierdie woord hoor, dat dit ons laat dink aan swakheid en beperking of iemand wat nie selfstandig kan wees nie. Maar in Psalm 36 wys Dawid vir ons dat ware vryheid nie daarin lê om sonder God te leef nie, maar juis daarin om heeltemal van hom afhanklik te wees. Ek gaan u vra om saam met my die Bybels te open by Psalm 36 en dan lees ons saam vanaf vers 6 tot 10. Dit is Psalm 36 vers 6 tot 10. En dit lees as volg. O Here, u goedertierenheid is tot in die hemele, u trou tot in die wolke. U geregtigheid is soos die berge van God. U oordeele is 'n groot watervloed. Here, u behou mense en diere. Hoe kosbaar is u goedertierenheid, o God. Daarom skuil die mensekinders onder die skaduwee van u vleuels. Hulle verkokel aan die vettigheid van u huis en u laat hulle drink uit die stroom van u genietinge. Want by u is die fontein van die lewe. In u lig sien ons die lig. As ons kyk na die wêreldse idee van afhanklikheid of vryheid, dan is daar so 'n paar sinsnedes wat 'n mens kan hoor. Die eerste een is, doen wat jy wil, of volg jou hart, of jy het niemand nodig nie, net jouself. Maar wanneer ons so leef, ontdek ons gou dat daardie sogenaamde vryheid eintlik 'n vorm van gevangenskap is. Gevang in vrees, onsekerheid, trots en selfs sonde. Mens probeer self beheer neem en dan dra jy die las wat te swaar is. God se liefde is as bron van lewe. In Psalm 36 wat beskryf Dawid vir God se liefde as iets wat alles oorskry. U troue liefde reik tot in die hemel. Dis asof Dawid sê, Here, daar is geen grens aan u goedheid nie. Dan kom hierdie pragtige sin. By u fontein van lewe. 'n Fontein hou nooit op vloei nie. Dit beteken God is die bron van alles wat lewe gee. Vrede, vreugde, hoop en genade. Wanneer ons van hom afhanklik is, vloei sy lewe deur ons. Maar wanneer ons probeer om sonder hom te leef, droog ons innerlike lewe op. Afhanklikheid in Jesus Christus bring beskerming. Dawid sê, by u skuil die mensekinders in die skaduwee van u vleuels. Dis so 'n mooi beeld. As jy dink aan 'n mamma hen wat haar kuikens onder haar vlerke hou, net so is Jesus wat ons onder sy vleuels hou. Wanneer die storms kom, hoef ons nie te vlug nie. Ons moet net naby bly. Want God beskerm ons so as ons onder sy vleuels skuil. Om afhanklik van God te wees, beteken nie dat ons swak is nie. Dit beteken ons weet waar ons krag lê. Dis 'n vryheid om nie self alles te hoef te doen nie of alles self hoef reg te maak nie. Dis vryheid om te rus in sy sorg. Vryheid bied vertroue. En ons kry vryheid deur vertroue in God te hê. Ware vryheid begin wanneer ek sê, Here, ek kan nie sonder U nie. Wanneer ek besef dat my identiteit, my vrede en my toekoms in hom vas is, dan is ek vry van die druk om myself te bewys. Ek is vry om lief te hê sonder vrees, te gee sonder om bang te wees en te leef sonder om beheer te probeer hou. Jesus het self gesê in Johannes 8 vers 36, as die Seun julle vrygemaak het, sal julle werklik vry wees. Psalm 36 herinner ons dat God nie 'n veraf Here is wat net kyk hoe ons sukkel nie. Hy is die bron van lewe, die beskermer onder wie se vleuels ons veilig is en die lig waarin ons lig sien. Wanneer ons kies om elke dag afhanklik van hom te leef, in gebed, in vertroue, in gehoorsaamheid, dan ontdek ons 'n diep innerlike vryheid, 'n vryheid van vrees, van selfsterwe en van leegheid. Afhanklikheid van God is nie 'n beperking nie. Dis 'n uitnodiging om voluit te leef. Mag julle elkeen hierdie week Psalm 36 vers 6 tot 10 onthou en bly onder die vleuels van ons Here Jesus. Ek gaan vra dat ons asseblief ons oë sal sluit vir die slotgebed. Here, dankie dat U die fontein van lewe is. Help ons om elke dag uit U te leef, om nie op ons eie krag te vertrou nie, maar om ons afhanklikheid van U as 'n seën te sien. Laat die lig in ons harte skyn en leer ons om ware vryheid te vind in U teenwoordigheid. Dis ons gebed, Here, in U naam alleen. Amen. Mag U elkeen 'n geseënde week verder hê en tot ons mekaar weer Sabbat sien, mag U altyd onder sy vleuels bly.